Die lappiesmous. Voor dagbreek een Vrydag sien ek 'n jong man aantreklik en sterk deur die agterstrate van ons stad loop. Hy trek 'n karretjie waarop 'n spul lappe lê. Hulle lyk almal pragtig en skoon, nuut en helder kleurig. Lappe, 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 nuwe lappe vir oues, roep die jong man. Ek neem jou stikkende lappe, kom ruil dit om vir nuwes. Merkwaardig sê ek vir myself, dit lyk na 'n so gawe sterk jong man. Sou hy dan nie 'n beter werk kan kry nie? Waarom nou met lappesmous? My nuuskierigheid was so geprikkel dat ek hom gevolg het. En ek is nie teleurgesteld nie. By die eerste huis waar die lappiesmous verbygaan, sit 'n vrou op die stoep en huil. Haar sakdoek was sopnat en haar skouers het geruk van die snikke. Dit was duidelik. Haar hart was stikkend. Die lappiesmous het sy karretjie gestop en na die vrou gestap. Mevrou, gee jou lap vir my, het hy saggies gesê. Ek sal vir jou 'n nuwe lap gee. Toe neem hy die sakdoek en plaas 'n nuwe lapsakdoek in haar handpalm. Toe begin hy weer sy karretjie trek terwyl hy met sy ander hand 'n snaakse ding doen. Hy sit die vrou se nat sakdoek teen sy oë en begin self huil. Die vrou se trane het intussen opgedroog. Dis 'n wonder, het ek uitgeroep en die huilende lappiesmous verder gevolg. Lappe, lappe, nuwe lappe vir oues, roep hy deur die trane. Kort daarna kom die lappiesmous op 'n jong meisie af. 'n Erg bebloede verband was rondom 'n eislike wond aan haar kop gedraai. Haar oë was dof en leeg. Toe haal die lappiesmous 'n vrolike geel laphoed uit sy karretjie. Kom, gee my jou lap en ek sal jou myne gee, bied hy aan. Die meisie het hom net aangestaar. Toe gaan hy nader en haal met 'n teer gebaar die bebloede verband van haar kop af en draai dit om sy eie kop. Skielik het sy begin glimlag. Ek het na my asem gesnak, want saam met die verband het die wond afgekom. Die bloed het nou oor sy gesig gestroom en haar wond was genees. Lappe, lappe, ek ruil ou lappe vir nuwes, roep die sterk, huilende, bloeiende lappiesmous. Toe hy 'n man met net een arm raak sien, vra hy, het jy werk, meneer? Is jy laf? Antwoord die afarm man bitter. Wie sal my kan gebruik? Gee my jou baadjie, dan gee ek jou myne, antwoord die lappiesmous met gesag. Toe die ruiltransaksie voltooi is, kon ek my oë nie glo nie. Die man het nou 2 volmaakte arms gehad en die lappiesmous net 1. Gaan werk nou, was die lappiesmous se vriendelike bevel. So het die lappiesmous aangestap, huilend, bloeiend, gebreklik, oud en siek. Met sy enigste arm het hy sy karretjie getrek. My hart wou breek toe ek die droewige verandering in die mooi sterk man se voorkom sien. Toe hy by die vullisdepot op die heuwel buite die stad kom, het hy daar in mekaar gesak en gesterf. Ek het my seker aan die slaap gehuil en later agtergekom dat ek dwars deur die res van daardie Vrydag en die Saterdag daar gelê en slaap het. Die Sondagmôre vroeg is ek wakker geskok deur 'n verblindende lig wat rondom my geskyn het. Toe my oë daarin gewoond raak, was ek die getuie van die wonder van alle wonders. Voor my het die lappiesmous gestaan. Hy was weer jonk en mooi en lewend, en al die lappe wat hy langs die pad by stikkende mense gekry het, was silwerskoon. Ek stap toe na hom toe en vra, trek my ook asseblief nuut aan. Toe verruil my Here Jesus, my vodde, vir pragtige nuwe klere en sê,
Gaan vertel vir jou vriende. As julle mekaar liefhet, sal almal weet, julle is my lappiesmouse vir hierdie wêreld. Baie dankie aan Piet Nodee. Dit was sy vertaling van Walter Wangerin se verhaal. Mag die Here jou ook ryklik seën.